Kom ons kyk vandag wat die Here in die laaste week of twee op my hart kom lê het. Luister baie mooi na alles wat ek nou gaan sê en gaan verduidelik. Luister baie mooi, drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee. Ek gaan vinnig praat, ek wil nie 'n baie lang leerstelling maak nie, maar hierdie is kritieke inligting vir jou wat heel moontlik 'n geestelike leier is van 'n kerk. Jy wat miskien net 'n gewone christen, hoe kan ek sê, 'n lidmaat is van 'n kerk, luister baie mooi. Jy kan miskien 'n bediening hê, jy kan miskien hier buite allerhande dinge doen in die naam van die Here en spreek, en baie mense miskien valse hoop gee. Luister mooi wat ek nou gaan lees, en luister baie mooi, maak 'n knoop in jou hart wat ek vandag sê, dit is wat die Here op my hart kom lê het. Die eerste punt, in Matteus 10 vers 1, vers 7 en vers 8 gee Jesus die opdrag aan sy disippels, nie aan ons nie. Ek sê weer, luister mooi, gee Jesus die opdrag aan sy disippels, nie aan ons nie. Jesus gee die mag en gesag aan sy 12 disippels om uit te beweeg en te doen wat hy vir hulle gesê het om te doen. Jy sien my liewe broer en suster, as my kleinkind eendag 'n boek oopmaak wat ek notas gedoen het en ek het daar geskryf vir die dagboek, ek het nou lekker met my broer gesels. En alles wat ek vir my broer gesê het, het ek opgeteken en nou vat hy kleinkind en hy vat sommer dit wat Koert vir sy broer vertel het, nou maak hy dit sommer sy eie en nou maak hy wat Koert gesê het, hy moet doen om die plaas byvoorbeeld te bestuur. Jy kan nie so handel nie. In daai skrif, luister mooi, praat Jesus met sy disippels, hy gee die opdrag vir sy disippels, luister baie mooi, ek lees het vir julle, luister mooi, Jesus het sy 12 disippels nade geroep en hulle mag gegee om onrein geeste uit te dryf en om elke soort siekte en kwaal gesond te maak. Gaan verkondig, die koninkryk van die hemel het naby gekom, maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses en dryf bose geeste uit, julle dit verniet ontvang, gee dit ook verniet. Jesus praat met sy disippels, hy praat nie met ons nie. Dit is baie belangrik, Jesus gee sy opdrag vir sy disippels, waar kry jy jou opdrag vandaan? Van die Heilige Gees af. Kom, ons gaan na die volgende punt toe. Dit is kritieke inligting wat hier op my hart sit, wat ek vandag met jou deel. Waar jy jouself bevind, en wat 'n kerkinstansie, okkulte of sekte, waar jy jouself inval, waar jy jouself, baie geestelike leiers staan voor in die kerk, hulle vat hierdie type skrifte, hulle sê, weet jy wat, maar Matteus 10 vers 1 sê vir my, ek moet onrein geeste uitdryf en al die goed, dat God jou geen reg en autoriteit gee om dit te doen nie, jy het geen opdrag van die Heilige Gees af ontvang nie, hoekom? Want die woord sê, so die Bybel sê, maar Jesus praat hier met sy disippels, jy moet jou opdrag van die Heilige Gees af kry, verstaan jy waar jy en ek gaan? Ons gaan na die volgende punt toe. In Lukas 10, as jy jou Bybel oopmaak, vers 1 tot 20, gee Jesus die opdrag aan die 72, nie aan ons nie. Ek sê dit weer. In Lukas 10, vers 1 tot 20, gee Jesus die opdrag aan die 72, nie aan ons nie. Hulle word deur Jesus self aangewys. Jesus stel hulle self aan. Jesus gee die mag en gesag aan die 72 om uit te beweeg en te doen wat hy vir hulle gesê het om te doen. So waar ontvang daai 72 hulle opdragte van Jesus Christus af? Jy my liewe broer suster wat vandag na my luister, of jy net 'n lidmaat is of 'n geestelike leier in 'n kerkinstansie of 'n sekte of 'n kulte waar jy jouself bevind of in 'n bediening, jy moet jou opdrag van die Heilige Gees afkry. Kom ons lees vinnig daai Lukas 10 vers 1 tot 20. Ek lees dit, is 'n kort stuk. Daarna het die Here 72 aan ander aangewys en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke dorp en plek waarheen hy van plan was om te gaan. Hy het vir hulle gesê, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Gaan nou, maar onthou, ek stuur julle soos lammers tussen wolwe in. Moenie 'n beurs of 'n reisak of skoene of saamdra nie en moenie langs die pad met groetery tyd verkoos nie. As julle in 'n huis kom, moet julle eerste woorde wees vrede vir die huis. As daar iemand woon
Wie die vrede bestem is, sal die vrede op hom bly. So nie sal het na julle toe terugkom. Moenie van een huis na ander trek nie, maar bly in dieselfde huis, eet en drink wat hulle voorhande gee of het, want die arbeider is geregtig op sy loon. As julle in 'n dorp kom en hulle ontvang, julle eet dan wat hulle vir julle voorsit. Maar die siekes, maak die siekes daar gesond en sê vir die mense, vir julle is die koninkryk van God baie naby. Maar as julle in die dorp kom en hulle ontvang julle nie, gaan dan uit in die strate en sê, selfs julle dorpse stof wat aan ons voete sit, vee ons af as aanklagte teen julle. Maar dit moet julle weet, die koninkryk van God is baie naby. Ek sê vir julle, vir die mense van Sodom, sal dit op die dag draagliker wees as vir daardie dorp. Elende wag vir jou, Gorasin, elende wag vir jou, Betsaida. As in Tyrus en Sidon die wonderdade plaasgevind het wat in julle plaasgevind het, sou hulle lankal in sak en as gesit en hulle bekeer het. Maar vir Tyrus en Sidon sal dit in die oordeel draagliker wees as vir julle. En jy kan Pernan, dink jy, jy sal tot die hemel toe verhoog word? Nee, jy sal tot in die doderyk afdaal. Wie na julle luister, luister na my. Wie julle verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het. Die terugkoms van die 72, luister mooi, die 72 het vol blydskap terugkom, dis nou nadat die werk gedoen het, en gesê, Here, selfs die bose geeste onderwerp hulle aan ons, by die hoor van u naam. Toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Kyk, ek het aan julle die mag gegee, om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen. En tog moet julle nie bly wees, net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle name in die hemel opgeskryf is. My liewe broer, suster, jy kry jou gesag van die Heilige Gees af. Die 72 wat ons nou gelees het, het hulle gesag van Jesus Christus ontvang. Hy het hulle die gesag en autoriteit gegee, om bose geeste uit te dryf. Jy kry jou opdrag van die Heilige Gees af. So wat jy ook al doen, waar jy jouself ook al bevind, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Of jy 'n leier is van 'n kerk, 'n geestelike leier, of jy 'n bediening het, wat jy ook al doen hier buite, as jy vandag voor my kan sit en jy sê vir my, Koert, ek het nooit my opdrag van die Here af ontvang nie. Ek is wêrelds, ek het gaan dinge doen en swat, in die wêreld is ek ingeneem en ek sê en doen dinge, ek spreek seën in die naam van die Here, ek doop en trou en al daai goed, profeteer en alles in die naam van die Here, en God het my nooit opdrag gegee nie, wat ek vandag vir jou sê, jy sal moet bekeer, want as jy Deuteronomium 18 vers 20 gaan lees, sal jy sien, as jy in die naam van die Here praat en optree, God het jou nie opgeroep, is dit 'n sonde wat tot die dood lei, waar 2 of 3 dit gestaaf en bevestig het, het hulle jou dood gegooi met klippe. Vandag is daar vir jou genade, en om daai oortreding te doen, in die oog van die Here in ongehoorsaamheid, maak jy 'n geestelike deur in jou lewe op, nie net vir Satan om jou aan te val nie, maar om fisies, siel en gees binne jou te bly, en my raad vandag aan jou bekeer, draai terug tot die Here, kry jou lewe op God se vlak, terwyl jy nog lewe, kan jy jou lewe regstel, jy gaan nie jou lewe na die dood kan regstel nie, vat vandag my wysheid en raad, ek sê dit nie om af te kyk of ek is geestelik of moedig, of ek dink ek is beter as jy aan die ander kant nie, ek sê dit omdat ek lief is vir jou, omdat ek omgee vir jou, omdat ek die wysheid en raad deel wat God op my hart kom sit het in hierdie spesiale tyd in my lewe, en ek prys die Here daarvoor. Kom ons gaan verder aan, nommer 3, in Matteus 16 vers 18 en 19 gee Jesus die gesag en autoriteit, luister baie mooi, in Matteus 16 vers 18 en 19 gee Jesus gesag en autoriteit aan Simon Petrus, nie aan ons nie. Ek weet van sekere kerkinstellings of sektes of okkultes wat hierdie skrif vat en somme dit vir hulle self vat. Hulle kry die gesag en autoriteit en hulle is nou 'n apostel. En wat hy besluit staan vas, as hy sê spring, moet die hele wêreld spring. As hy sê spring die vuur, spring almal in die vuur. En daai persoon delegeer elke liewe persoon wat voor hom sit, wat hy dink hy is eintlik self God. God het hom nooit daai gesag en autoriteit gegee nie. Luister mooi, in Matteus 16 vers 18 en 19 gee Jesus die gesag en autoriteit aan Simon Petrus. Gaan lees daai skrif, nie aan ons nie. Kom ek lees dit vir julle, Matteus 16 vers 18 en 19.
En ek, dit is Jesus wat die praat, sê vir jou, luister hier, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal het nie oorweldig nie. Ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, dis nou aan Simon Petrus, nie aan my en jou, of van wat die kerkinstelling hier buiten is nie, aan dit is aan Simon Petrus, sal die Here die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, wat jy op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Jy sien, wie kry die gesag autoriteit, met wie praat Jesus, met jou en met my, of praat Jesus met Simon Petrus, en sien, dit is waar baie geestelike leiers totaal en al van koers afraak, en hulle self mislei in die leen van Satan glo, dat hy gesag autoriteit sommer vir jou ook gegeet, meneer, en nou kan jy maak en sê en doen wat jy wil, en jy kan mense manipuleer en delegeer, en jy kan hulle voorskryf soos jy wil, daar sit een middelaar tussen ons en God, en sy naam is Jesus Christus, dit is nie Koert en dan Jesus en dan God nie, nee, jy het een middelaar, en sy naam is Jesus Christus, ek is maar net een instrument wat vandag vir jou boodskap bring van dit wat God op my hart lê, met die wysheid wat God vir my gedeel het, en as jy dit misverstaan het, is dit tyd om terug te draai na die Here toe, baie, baie belangrik, kom ons gaan na die volgende punt toe, in Matteus 28 vers 16 tot 20 en Markus 16 vers 15 tot 20, gee Jesus weer die opdrag aan die disippels, luister mooi, nie aan ons nie, dit is Jesus se direkte opdrag aan sy disippels, jy kry jou opdragte, ek kry my opdragte van die Heilige Gees af, dis hoekom die Here sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, verstaan jy, hoekom sal Vader met Jesus praat, en met Paulus, Petrus, Stefanus, Filippus, Jacobus, Johannes, met baie van my medebroers en sisters in hulle harte praat, en nie met jou nie, baie, baie belangrik, jy moet die Bybel reg lees, jy moet hom reg verstaan, kom ons lees die skrifte, God, Jesus Christus gee die opdrag aan die disippels, kom ons kyk na die twee skrifte, Matteus 28 vers 16 tot 20, die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan, Jesus geef hulle opdrag, toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het, Jesus het kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld, Jesus praat met sy disippels, baie baie belang, luister mooi, kom ons kyk na Markus 16 vers 15 tot 20, Hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word, hard en duidelik. Die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo. Dis nou ek en jy. In my naam, dis Jesus Christus se naam, sal hulle bose geeste uitdrywe. In ander tale sal hulle praat. Met hulle hande sal hulle slange optel en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal het hulle geen kwaad doen nie, hulle sal siektes die hande oplê en die sal gezond word. Ek moet net stop daar. Jy sal iets drink, jou moontlik iets eet, wat gif is, wat dodelik giftig is, en jy sal niks oorkom nie. Kyk hoe gaan ons mense te kere oor die inentings wat kom, oor die coronavirus. Daai goed gaan nie in my ingespuit word nie. My liewe broer en suster, ons word vir baie ander goedjies ingeënt. Ek het 'n wonderlike leerstelling nou daar gedoop van Dr. Isaac Burger. Hy het dit baie mooi opgesom. En ek sê vandag vir jou, die wêreld is besig om 'n inenting te kry vir baie ander siektes ook, maar ook vir corona. En al wat jy hoef te doen as 'n Christen kind in geloof, om uit die boot te klim in geloof, bid seën oor daai inenting. En as dit giftig is, sal dit jou niks doen nie. Staan op die woord van God, staan op dit, staan in die Bybel. Op grond van die skrif, Here, spreek ek seën oor hierdie inenting. En as dit kwaad is, of dit is boos, of dit is nie gesond, of dit is giftig, spreek ek seën daaroor, en dit sal my absoluut niks doen nie, in Jesus Christus se naam. Geloof sonder dade beteken niks, en dade sonder geloof beteken ook niks.
alright, vat het, en luister wat die Here vir jou sê, gaan toets die woord met die woord vanoggend. Dis my raad aan jou. Nadat die Here Jesus dit vir hulle gesê het, is hy die hemel opgeneem, en het hy aan die regterhand van God gaan sit. Hulle toe die evangelie oral gaan verkondig, en die Here het my hulle het met hulle saamgewerk, en hulle prediking bekragtig deur wonderwerke, wondertekens wat daarop gevolg het. Weer eens gee die Here die opdrag aan sy disippels, en die wat glo, sal hierdie type dinge kan doen. Dis waar, maar jy moet nog steeds, die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet jou opdrag van die Here af ontvang, al is dit 2020, 2021 jare terug. Verstaan, baie belangrik, jy kry jou opdrag van die Heilige Gees af. Dis kritiek, dis baie belangrik, dis nodig dat jy vanoggend die wysheid wat ek met jou deel, hier in die bosveld, dat jy dit op jou hart sal lê en sal vat, in Jesus Christus se naam. Kom, ons gaan na die volgende punt toe, ek is amper klaar. In Johannes 20 vers 23, gee Jesus weer die gesag en autoriteit aan sy disippels. Luister mooi, nie aan ons nie, ek en jy nie. Dit is Jesus se direkte opdrag aan sy disippels. Luister mooi, ek lees dit vir julle. Johannes 20 vers 23. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. My liewe broer en suster, ons weet van sekere groot kerkinstellings waar die persoon dink hy is die Vader. Hy sit daar in sy hokkie. En nou kom een van die lidmate van sy kerk, en hierdie ou bely nou maar sy sondes aan hierdie persoon wat homself 'n vader noem, of 'n priester, of wat hy hom ook al noem. Hy sit daar in die hokkie, en hy luister nou na al hierdie ou se belynes van sondes, en dan besluit hy som of hy vergewe word of nie. My liewe broer, suster, jy het een middelaar tussen jou en God, en jy moet met hom 'n verhouding hê. Jy moet kan sonde belynes doen. Ja, die Here gebruik bevryding, mense om bevryding te doen, dis hoekom onderskeiding van gees, een van die 9 gawes van die gees is volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Maar jy doen jou sondebelydenis tussen jou en Jesus Christus, en as die Here 'n sekere persoon gebruik om jou, verstaan jy, in sondebelydenis werk ons in vlees, maar met bevryding werk ons in siel en gees, en dis hoekom die Here mense gebruik as instrumente om hierdie werk te doen, maar jy kan dit nie doen as jy nie gelei word deur die Heilige Gees nie. Vertaai, baie keer het jy slegte vrugte aan jou boom, soos verslawings en dobbel en drank en pornografie en al die goedjies. Dis alles maar net sy takke van 'n groot wortelprobleem in jou lewe. Vertaai, dit is slegte vrugte aan jou boom. En dis hoekom Jesus Christus ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n slegte boom kan die goeie vrugte dra, en 'n goeie boom nie slegte vrugte nie. En dit is baie belangrik. Dis hoekom Jesus ons dit kom leer het. So baie belangrik, weer eens gee Jesus die opdragte aan sy disippels, en nie aan ons nie. Jy kry jou opdragte, my liewe broer en suster, van die Here Jesus Christus af, net soos ek die opdrag van die Heilige Gees af ontvang het in my hart, om vandag hierdie voice note, hierdie video met jou te deel. Deur Abraham, Isaac en Jakob, deur Moses, David en Salomo, deur groot en klein profete in die Bybel, deur Jesus se disippels en die apostels het God ons kom leer hoe sy Heilige Gees deur jou lewe, deur my lewe kan manifesteer na buite toe. Verstaan jy hoekom is hulle daar? Hoekom is daar groot profete soos Jesaja en Jeremia en Esegiel, klein profete? Verstaan julle, dit is daai mense vir ons kom leer hoe God met mense te werk kan gaan, hoe die Here mense kan gebruik as instrumente om sy werk deur hulle te doen, om te profeteer en wonderwerke te doen. En dis hoekom hulle daar is, of vir ons te leer, dis hoekom die Bybel daar is. Deur Jesus se disippels en apostels het God ons kom leer hoe sy Heilige Gees deur jou en my lewe kan manifesteer na buite, hoe hy jou kan gebruik as 'n direkte verteenwoordiger van sy koninkryk. Maar jy moet in volle gehoorsaamheid kan praat en optree, my liewe broer en suster. Jy moet jou opdragte van die Here af ontvang. As jy dinge sê en doen hier buite, God het jou nie opdrag gegee nie, as jy niks anders as 'n valse profeet nie. En as een blinde ander blinde lei, val al toe in die gat. Dit is ook waar dwaalleer inkom, waar mense mislei word. En dis hoekom die Here sê in 1 Korintiërs 1 vers 10, dat ons moet eensgesind wees. Daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees, en die verdeeldheid wat ons tussen ons sien. Kyk al die verskillende kerke, kyk na die dwaalleer, kyk na die verskillende leerstellings hier buite.
Dit is omdat mense luister na hulle self, na ander. Hulle luister na die Heilige Gees nie. En soos my nuwe jaars boodskap was, dat ek van die begin af sê, hierdie jaar gaan jy die daad by die woord moet sit. Jy gaan die Bybel moet uitleef en ons gaan moet stil bly. En ons gaan moet laat die Heilige Gees begin die praatwerk in ons lewens doen. God sal moet begin die praatwerk doen, want Satan ruk en verskeer hierdie geloof van ons. Ons christenskap, ons kerk uit mekaar uit. Elkeen is op sy eie mission. Dit gaan oor me, myself en I, en my kerk en my instansie. En niemand doen self ondersoek en kyk rondom my. Hoekom is ons gee, hoekom is ons mense, hoekom is ons land so geestelik siek met al die verskillende kerke onder wit, bruin en swart in hierdie land. Dis die rooi ligte. En jy moet vandag kyk na jou kerkinstelling, jy moet luister wat ek vandag op die tafel gesit het en bietjie self ondersoek doen. Definitief, waar bevind jy jouself? Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Baie, baie belangrik.